geword het, het ons jare lank saam gebly. Van buite af het dit gelyk of alles reg is, maar binne was ons al lank al besig om mekaar leeg te maak. Ek het gesien hoe my pa se drome stil sterf, hoe my ma se liefde in skuld verander het, hoe my broer weggeraak het in sy eie stilte en hoe ek probeer het om almal vol te hou. Dit is die leë huis waar die stilte nou die hardste praat. Ons het mekaar druppel vir druppel leeg getap. Nie met groot gevegte nie, net met onbeantwoorde behoeftes en liefde wat nooit hernu is nie. Ek was die een wat gelag het, die een wat die storie probeer reghou het, maar elke keer as ek 'n stukkie van myself gegee het, het iemand dit geneem en niks teruggegee nie. Nou sit ons soms nog om dieselfde tafel, die kos is koud, die oë is leeg. Niemand sê die woorde hardop nie, maar almal weet, ons is almal leeg. Ek dra nog die foto's in my kop, die Sondagetes, die vakansies by die see. Maar die mense agter daardie glimlagte is lankal nie meer dieselfde nie. Dit is die leë huis en ek is nog hier binne. Ek het ook leeg getap geraak, maar dalk kan ek begin om weer iets van myself terug te vat. Selfs al is die stilte nog so dik.